Lengte van dae. Efesiërs 6 vers 1 sê: Kinders, wees in die Here aan julle ouers gehoorsaam, want dit is hoe dit hoort. Eer jou vader en jou moeder. Dit is die eerste gebod met 'n belofte, sodat dit met jou goed mag gaan en jy 'n lang lewe op aarde sal hê. Dis interessant dat slegs hierdie gebod in die 10 gebooie direk aan 'n belofte gekoppel is, dat jy lank mag leef op die grond wat die Here jou God vir jou gee. Die belofte dui op die algemene beginsel van saai en maai, waarvan die skrif vol is. As ons met ander woorde saai op die terrein van die oues van dae, sal ons maai in die vorm van lengte van dae. Dis ook interessant om te sien waar hierdie vyfde gebod geplaas is, naamlik tussen die gebooie oor God en die gebooie oor mense. Die paas en maas, die seniors, die gesagsfigure verteenwoordig God in ons lewe. Hulle was die godsmanne en vroue wat hulle geloof aan ons oorgedra het. As ons hulle eer, eer ons God, en as ons God eer, sal God ons eer. Dit is sy belofte hier. As jy jou ouers eer, sal jy die seën daarvan ontvang. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om vandag reeds te gee wat ek eendag wil ontvang, om aan ander te doen soos ek ook aan my gedoen wil hê. Om my ouers lief te hê is 'n geseënde lewe en 'n lang lewe volgens u woord. Amen. Die Here seën jou.